Goeiedag, dankie dat jy weer by ons ingeskakel het. Mense is van nature vegters. Dis kom ons oorlewingsinstink na vore wanneer ons aangeval word. En Paulus sê vir ons, ek is saam met Christus gekruisig. Ek leef nie meer nie, maar Christus leef in my. Jy sal nie die regte besluite kan neem wanneer jou selfbehoud jou vernaamste doelwit is. Jy kan nie op grond van wat reg voel en wat vir ander aanvaarbaar is besluit nie, maar eerder op grond van wat God van ons verwag. Jy kan slegs goeie vrugte dra wanneer jy gewillig is om te sterf. En ons gaan 'n bietjie daaroor gesels vandag en ek wil graag vir jou saam lees uit Johannes 12 vanaf vers 23. Kom ons lees saam. Jesus reageer toe daarop. Die uur het aangebreek dat ek, die seun van die mens, verheerlik moet word. Ek verseker julle, as 'n graankorrel nie in die grond val en sterf nie, bly hy net op sy eie bestaan. Maar as hy sterf, lewer hy groot opbrengs. Jesus praat hier swaar, moeilike woorde, want hy vra vir ons om te sterf, sodat ons kan leef. Ons is eintlik nog 'n stapie verder vir 'n daaglikse sterf, wat vir my belangrik is, my prioriteit is, sodat dit omdraai in wat God verheerlik en wat vir hom belangrik is. Talle vegters van die Bybel het God se guns verbeer, omdat hulle slegs op hulle eie belang gefokus het. Lot het die vrugbare vlaktes van die Jordaanvallei gekies, maar sy gesin in die proses verloor. Ryk jong man kon 'n disipel van Jesus gewees het, maar sy besittings was vir hom te belangrik. Hoe meer ons het, hoe stywer klou ons gewoonlik daaraan vas. En Jesus het gesê, as jy jou lewe vir jouself wil hou, sal jy dit verloor. Maar as jy jou lewe wil opgee, sal jy ware lewe vind. Dis daardie ware lewe wat Christus vandag vir ons voorhou. En al wat hy vra is, lê jou lewe, jou belange af. Kom ons bid dat die Heilige Gees ons hierin help in hierdie proses en ek bid graag saam met jou. Here, ons klou so vas aan dit wat vir ons belangrik is, maar sal U ons vandag vrymaak, dat ons bereid sal wees om elke dag dit neer te lê, sodat ons die ewige lewe, die wonderlike oorwinningslewe in U kan beerwe. In Jesus naam, amen. Mag die Here jou vandag lei deur sy Gees om daardie dinge neer te lê, sodat jy in vryheid kan lewe saam met hom. Mooi dag verder. Moenie die woord erediens misloop nie. Sondagoggende om 11:00 op SABC 2. Om by te dra tot hierdie bediening, SMS die woord na 49724.